opsom en voor ons begin hè, vir jou sê, elke meeting wat oor Jesus gaan, gaan oor die liefde van een vader. As een ou dit nie besef nie, gaan jy nooit verstaan waaroor jy na God moet soek nie, want jy het een pa wat een almachtige God is. So sy hart vir jou is een pa's hart. En ek het een lied wat ek al oor gepraat het, maar ek kan nie genoeg daar praat nie. Om die liefde van een vader te verstaan, een hemelse vader, het hy enige lied geskryf, toe sê, al sou die oseane allemaal vol ink gewees het, en elkeen van ons op aarde, een vaardige geskryf, en ons skryf op parkamente, tot elke druppel ink in al die oseane droog is, en ons plakke teen die hemelruim, kan ons nog nie begin beskryf, hoe lief God ons het. So jy moet onthou, jou oorlog is nie teen vlees en bloed nie, maar is teen die geesrilling. En die geesrilling waar jy teen op is, is een leen geesrilling, wat teen jou beklei. So hulle lieg. Ek wil vanavond met jou praat oor heers. Ek gaan sê vraag om Romeine 5:17 eerste te lees. For if because of one man's trespass, lapse or offense, death reigned through that one, much more surely will those who receive God's overflowing grace, unmerited favor and free gift of righteousness, putting them in right standing with himself, reign as kings in life, through the one man, Jesus Christ, the Messiah, the anointed one. So jy moet op aarde heers. En ek gaan vanavond wil ek vir jou leer, waaroor jy moet heers. Een van die goed wat jy moet oorheers, is jou gedagtes. Want uit jou gedagtes uit, vorm jou woorde. En jou woorde word jou toekoms. Jakobus 3 sê, jou tong is die rigting van jou lewe. En mense sê hulle probeer, maar jy moet, is soos een geweer. Wanneer gee jy op jou skiet? Wanneer jy vol gate is? Wat? Want lewe en dood is in jou tong. En ek lees, sê jy moet ook Romeine 5:1 lees. Therefore, since we are justified, acquitted, declared righteous, and given a right standing with God through faith, let us grasp the fact that we have the peace of reconciliation to hold and to enjoy peace with God through the Lord Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One. Nou, as jy vriende het, en jylle het onder ons hier gehad, dan het jy nie vrede om daar te gaan kuier. As jy iets moet doen, is het vinnig. En dis hoekom Satan vir jou lieg, dat God vir jou kwaad is. Ek en jy, deur Jesus, het hy ons geregtigheid gekoop. So ons is vanaand in regstaaning met God. So jy hoef nie vinnig in te jet, gou te bid en hoop die engele opruit nou. Pa wil met jou kuier, hy verlang na jou. Jesus het alle skuld wat teenoor die mens in God was, uitgewis. En ek wil SC met 2 Korintiërs 5:21 lees, gaan ek gelaasdees vir jou kry. For our sake he made Christ virtually to be sin, who knew no sin, so that in and through him we might become endued with, viewed as being in and examples of the righteousness of God, what we ought to be, approved and acceptable and in right relationship with him by his goodness. Nou Pel, as jy in regstaaning met God is nie, dan het jy vanavond toegang tot een pa wat almachtige God is, wat enige iets vir jou kan doen. By hom is niks onmoontlik nie. Sê Here, ek het 'n siek familielid, dan sê die Here, ek is 'n geneesheer. En onthou, God het nie geneesing nie, hy is alle geneesing. Hy het nie die ewige lewe nie, hy is die ewige lewe. Nou, as jy 'n pa het, wat skatryk is, kom ons sê hy 80 biljoen in menslike terme, sal jy worry oor 'n 2500 rand se water en lig te reken? Mits jy en hy kwaad is vir mekaar. So Satan wil hê, jy moet dink, God is kwaad vir jou. God is nie kwaad vir jou nie, God is lief vir jou. En God kyk uit vir jou. Jesus het die Vader aan my en jou kom openbaar op aarde. En hy het vir ons die gelykenis van die verlore seun vertel. Die verlore seun het regtig druk gemaak, hy het die helfte van sy pa se geld gaan blaas. En sy pa het hom huis toe gevat en hom nie vir een ding veroordeel nie. So sal jou hemelse vader jou vir niks veroordeel, as jy vergifnis vra aan huis te kom nie. En jy moet besef, ek en jy moet heers. Wanneer gaan ons heers? Nou daar is 'n punt nie.
En jy moet besef hoe groot God is. Ek wil sê dit net in 1 Korintiërs 15 vers 34. Vir hierdie stuk lees. Awake from your drunken stupor and return to sober sense and right minds and sin no more. For some of you have not the knowledge of God. You are utterly and willfully and disgracefully ignorant and continue to be so, lacking the sense of God's presence and all true knowledge of Him. I say this to your shame. Nou, ons besef nie wie God is nie. Daarom vat die ou kanse. Wat gaan jy doen as jy voor die troon van God gaan staan en nooit jou leven met God reggemaak het? Jy het nooit geheers nie. Jy het op aarde nooit gelewe nie. Ek meen, sukkel was maar eintlik waar jy meeste van die tyd deelgeneem het. En jy het dit ook nie eens goed gedoen nie. Jy was op survival mode geskuld. Maar wat ons die vorige aand gepraat het, voor jy kan heers, moet jy van jou melkfase af, kinderfase, wegkom van bedrog, wegkom van skinder, wegkom van vloek, wegkom van agressie en depressie. Dit is goed wat kinders doen. 1 Korintiërs 3 sê Paulus, ek moet julle melk gee, want julle is kinders. Hoekom? Want daar is nog jaloesie onder julle, daar is nog kwaadpraatery onder julle. Dan is jou kinderfase, jou tienerfase, is Galasiërs 4. Jy kom nou onder voogte. Ek noem hulle altyd die ou man in die kerk, die ou dakkaboels. Hulle hou die trop op die pad. So as jy moeilikheid het met jou vrou, ga jy na dakkaboel toe en sê, hoorie, baie sachter, baie liefdevoller, vat bietjie 'n blom, was voete, okay, ek verstaan dit. En sê vir 'n vrou, wees liever vir jou man, sachter met hom, soen hom meer. Dis wat die ouer mense moet doen. Maar dit het half in die lichaam tot niet gegaan. Wie die lichaam moet so wees, dat waar ons by mekaar kom sondag, om daai plek, moet al die ou mense bly. Nie in 'n ouwe thuis gaan sit, verlore, verwaarloos, moedeloos. Nee, hulle is amper, wanneer een ou mens gaan, is het amper wanneer een hele bibliotheek tot niet gaan. Want hulle het baie geleer, en hulle kry nie kans om het te deel nie, want ons in die lichaam van die Here pas nie sy woord toe, ons heers nie, soos wat ons moet heers nie. En ek wil vir sê ook vraag om, as jy Psalm 34 vers 15 en 16 lees, dan wil ek jou terugbring nie, jou tyd op aarde. Toe Adam en Eva gesondig het, was ons voor die kruis, hulle noem het BC daar, wanneer het jy gesuip, neem my BC daar, before Christ. Wanneer het jy droog gemaak, before Christ. Maar toe kom ons by die kruis van Golgotha uit, en toe word ons IC, after Christ. Nou wil ek jou vraag nie, voor Jesus Christus op Golgotha gesterf het, en ek wil hierdie stuk vir jou lees, in Galasiërs 3:13, voor sê jy die stuk lees, hy sê, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Nou wat is die vloek waarvan Jesus jou vrygemaak het, waaroor jy moet heers? Wat is daai vloek? Ek kan vir jou sê vanaand, ek gaan 'n stuk vir in Deuteronomium net nou lees, daai vloek is armoede, daai vloek is siekte, daai vloek is depressie, daai vloek is hoofpyn, enige vorm van siekte, enige vorm van kwale, het Jesus op Golgotha voor gesterwe. So as 'n siekte by jou kom, sê Here, ek sit hierdie siekte vanaand aan die kruis van Golgotha, want u sê in Galasiërs 3:13, vervloek is alles wat aan 'n kruis hang. Jesus het jou vloek geword, sodat jy geen vloek hoef te dra of te wees nie. Maar as jy dit nie weet nie, gaan die duivel vir jou sê, hy rooi vlag voorspoed, hy rooi vlag siekte, hy rooi vlag blydskap, hy rooi vlag vrede. Want as hy dit nie doen nie, hoekom lag jy nie meer nie? As jy weet jy is 'n kind van God en jy moet lag, hoeveel ure is jy agter op jou lagdepartement? Dis soos fiksdepartement. Hoeveel ouens is ver agter op hulle fiksheid? Ek meen jy blaas as jy die bad uitklim. Oh, Mike Skitter sê hy, as hy die sportklom in die koerant lees, hy miltsteek. Want jy is so ver agter. Jy is agter op liefde, jy is agter op tyd met pa spandeer, jy is agter op alles. Ek wil hê jy moet vanaand 'n besluit neem om te kom heers. Yes, amen. Heers oor jou denke,
Heers oor jou emoties. Heers oor jou finansies. Heers oor jou toekomst. En as ek jou vanavond vraag nie, wat is duidelijk in jou sig wat jy volgende gaan bereik? En jy bestuur alles om jou in die richting van jou volgende doelwit. Nee, ek is iemand anders' doelwit. Wie se doelwit is jy? Nee, ek dink die duivel se, ek en hy so hoofpijl vir 'n maand lang. Ek is al so moeg. My rekening vat shots, hy bloei al. Nee, jy is niemand se teken die bel, jy is 'n koning. En ek wil voorsien, daai vir jou lees, hier so vir jou lees in Openbaring, 1 vers 6, dat jy dit kan verstaan vanaan. En Jesus het jou gemaakt, 'n koning en 'n priester, vir ons God en Vader, nee, aan hom die heerlijkheid, die kracht, tot in alle eeuwigheid. So as jy vanavond 'n koning is, en sê nou maar, denk jy koningin Elisabeth was ook klein, sy is 3 jaar oud, is sy koningin, ja, maar eers wanneer sy groot is. Jy is 'n koning van die koninkryk van God vanavond, maar waar is jy in jou groeifase? Is jy nog op of maak jy nog vliegtuigies en steel maar sy koekies in die spens en dan trappel jou uit, jy is nog 'n tiener. En dan vat jy 'n bierskelm en vat 'n tjouke stompie hier onder die tafel, hoekom? Jy is kinderfase, jy is nog nie gereed om 'n koning te wees nie. En ek sê dit nie lelik nie, ek sê dit vir jou, want daar is 'n verantwoordelikheid vir ons, vir God, waarin jy kom, en God, soos David, het skape opgepas, maar toe Samuel hom gesalf het, en die tyd van sy koningskap kom, was hy aan die hele Israel voorgestel. Die hele Israel het geweet wie nou die koning is. So die wêreld wag, Romeine 8 vers 19, dat die seuns van God tot die volwassenheid sal kom, waarin ons heerskappy vat en regeer. Jy weet dit nie, maar jy sit vanaand met alles wat jy nodig het om finansieel suksesvol te wees. Maar pas jy dit toe? En ek kan vir jou eenvoudige goed vra nie. Ons moet saad saai deur woord te spreek. Wat jy vandag om jou sien, is 'n gevolg van al die saad wat jy gesaai het toe jy gepraat het. Want woorde is saad. Daar is 'n hele gelykenis wat Jesus gegee het. Jy kan dit gaan bestudeer, Markus 4. Ek gaan nie vanaand lang daar praat nie. Maar ek net dit vir jou sê. Maar wanneer jy saad saai, is daar vir jou oppositie. Wie is die oppositie? Die duivel. Want baie van ons het nie genoeg deursettingsvermoë om die saad tot 'n volwasse plek te kry waar dit 'n oes oplewer. Ouens plant 'n saad en dan omdat dit nie binne 2 of 3 maande opkom nie, dan begin jy dood oor dit praat. Jy begin emosioneel verkeer daaroor te reageer. En Satan weerstaan jou en jy moet hom weerstaan. Jakobus 4 vers 7 sê weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. Soos ek 'n saad begin saai vanaand. Sê nie maar jy hou van werk. Job is for just overbrug, maar jy is 'n werkmannetjie. Jy hou van werk. Dan sê Here, daar sal nie 'n dag op hierdie aarde wees wat ek nie 'n werk het, wat ek nie bevordering, wat ek nie die grootste bonusse en wat ek nie die beste presteer nie. Dis 'n saad wat jy nou saai. Wat is die feite waarin jy nou sit? Jy sit dalk sonder 'n werk. Maar as jy nie saad gaan begin plant wat oes te gaan oplewer. En ek sê nou vir jou net, Psalm 91. Oral waar kom hoor ek ouse dit magte uitdagings. Baie mense, meer as wat nodig is. Baie ins het fisiese uitdagings, hartprobleme. Baie ins het in jou liggaam ander uitdagings. As jy Psalm 91 elke môre, jy lees 'n vers en kom ons doen dit prakties. Ek gaan dit prakties vir jou doen vanaand. Voorsien daai stuk lees. Psalm 91 sê vers 1, dis in die môre as jy opstaan. Geer dit sommer vir jou vrou vir breakfast in die bed. Een oud dink breakfast is eiers en buike. Nee, ons het 'n geest breakfast. Hoekom? Ons vrouens is geestelik baie maar. Dit is eintlik diskant rinderpes. Maar hulle is op chocolates ver voor. Verstaan jy? Want as ek jou geest vir jou moet wys en jou lyf, dan sê jou geest vir jou sê, hou nou 'n bietjie op, eets my beer. Nee, jy is klein, ek onderdruk jou. So jy moet begin jou vrou as priester in die huis, begin ja in die bed woord breakfast gee. My vrou is goed op 1 Korintiërs 13. Sê ek, ma, as jy wakker, yes.
Wat krijg ik voor breakfast vanmorgen? 1 Korintiërs 13, ja, dat is een goeie ete. Maar tot dit in jou leven inskakel. Amen. En as jy nie tevrede, sê nie jou man was bietjie gister kwaai, dan was jy eerste wakker. Sê papi, ek het vandag vir jou breakfast in die bed. Dan geef hom een stukkie wat hom bietjie reg help. Want die woord van God, Hebreërs 4 vers 12, nee, is lewendig. Dis skerper as 'n tweesnyende swaard. Dis sny mur van been en siel van gees. Nou openbaar, nou sê Psalm 91, hier is jou breakfast. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Amen. Dan sê mami, amen. Amen. Pragtig. Okay, ek sal tot die Here sê, my toevlug, my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Amen. Amen. Pragtig. Hy wat hy sê, want so gaan jy aan en jy kan lees nie. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, die pijl wat bedags vlieg. Vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Amen. En jy het gelees vanoggend. Nee, ek vat pille vanavond en ek zweet. Sorry, jy, in plaas van Psalm 91, is daar nou resultaat. Maar as daar net een mamie is, dan sê sommer vir jouself amen. Staan nie? Jy, die Heer is jou man. Sit jou naam amen. Sit jou man, want onthou nie, die dag as ek Psalm 91 bly spreek, het gaan 21 dae vat, voor dit vir jou een gewoonte word. Maar daarna, as ek sê Psalm 91, kan my precies sê waar daar staan, en as die siekte kom, dan sê, hoorie, ek hoef nie vir jou te vrees nie, kry jou pad, hier is nie jou adres nie, jy het een ander adres. Sê nou, lever vir jou een swart mamba in die boks af. Nou, check jou met die gaas, swart mamba. Jy is nog oké. Okay. As jy die boks oopmaak, dan sit nagpel. Doppie kat op, doppie hond ook om ons te mama in die huis losgelaat. En dis wat ons doen. Ons gaan in die oggende uit en ons sekureer nie ons veiligheid vir die dag deur die woord van God voor ons uit te stuur nie. Want ons is nog nie bestuurders nie, ons is nog papi moet dit doen. Maar papi is nou jy, papi is nou 55. Sê, broer, ek is al 50 jaar op die pad. Nee, jy is al 50 jaar in die pad. Jy moet nou begin mobiliseer en begin jou kinders gesond hou, jou ma gesond hou. Hoekom? Want Psalm 91 is vir veiligheid en gesondheid. En jy kan by dit sê, ek sal nooit aan kanker doodgaan nie. Ek sal dit nooit opdoen nie. Ek sal nooit een virus en bakterie, want jy heers oor die vloeke van die duivel. Verstaan nie? Lees geraad Psalm 34. The eyes of the Lord are toward the uncompromisingly righteous, and his ears are open to their cry. The face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Want hou, God kyk om jou te ondersteun. Jy as seun, wanneer jy koningskap bereik nie, het jy goddelike heerskappy. Jy het soewereine krag en jy het koninklike autoriteit. Dis kom as 'n tiener kom bid, is dit maar soos wanneer jy jou eerste hek swys. Gaan mykie lyk soos volkie, maar soekom, en dis ou wat begin swys opruid, so, en dan later aan sy glad is, dan sê jy prou. En wanneer ouens begin bid, eerste wat vir ek gebid het, het doodgegaan. Toe sê jy, ouwe is kwaad vir my, sê ek pel, Jesus bestuur die lewe, ek is net 'n kanaal, sê maar jy lyk nie 'n goeie kanaal nou nie. Maar ek het nie opgehou nie. Ek het bly oefen. Dis soos 'n ou wat begin rugby speel en palle te skoop. Dink jy skoop die eerste paar balle in die middel deur? Nee. Dis links voorby, regs voorby, leer hom stel. Dan word jy 'n vrou. Dis dieselfde met 'n vrou wat kook. Mien as jy net getroud is en die vrou begin kook, sal alfa sê nie wees, as jy goed vasbrand nie, gee gas, gee nie goeie kos nie, jou toekoms kry nie. Sê vir hom, ma, dis die lekkerste gebrande kos wat ek nog geëet het. Wat? Want sy moet gemotiveerd word. Hoekom? Sy is die toekomstige kok van hierdie huis. Pel, sy het alle motivering nodig wat jou kan gee. Amen. Sy moet dit verstaan. In jou koningskap, daar is 'n oefentyd wat plaasvind. En na die tyd, wag God vir jou. En as jy nie mooi weet hoe dit werk nie, ek het saam met huis gegaan die eerste keer met bevryding. Toe bid die ou en hier gaan 28 duivels sit die ou uit.
Ek kom met die huis spierwit aan. Ek sê ek nie eens geweet as duiwelse mense nie, hy lyk vir my so oulik buite kan, lyk my binne slap vrot. Ja. En toe gaan ek nog 'n paar keer saam en toe begin ek vir ouens bid by die huis. Dan gaan die duiwels uit, hulle breek hulle skoene se hakke, hulle kots gaan mal, toe kom ek agter. Hier is 'n regte bedryf. Ons is in 'n regte oorlog. So as jy nie weet hoe bevryding werk nie, gaan saam met 'n ou pa. As jy nie weet hoe jy fisiek is bid nie, gaan saam met 'n ou pa. Hoekom? Dis jou tienerfase. Kinders wil dit glad nie doen nie. Kry ons bel hom. Hoor jy ons gaan siele wen? Nee, ek is nie geroep vir dit nie. Ek wil nou Bottie. Ek gaan liewes Bottie vat. Ek kan nie nou want dis die manne se werk. Dis die manne se werk. Ek ben jy kry springbok visvanger, hy kom met die water, sy aas is reg, alles in die aanbieding van die aas, dan kry jy palookas, kom hy, het jy al ingegooi, nee, ek kry nie die bottle en die glase nie, so, hy is vir ander redes daar. Maar al hoe kom ek te sê nie, ons moet heerskappy vat, en begin heers oor ons lewens, want anders heers goed oor ons, goed is los tot jy dit vastmaak. Amen. Het jy vastgemaak wat Oktober maand sy inkomste in jou leven gaan wees? Nee, daar, ek is goed, nou, hier by die laaste week kom ek in, en ek is die beste onder stress. Ek het bemarking gedoen, ek het sy kreeps gehad, hy puffel die hele maand, die laaste week, dan stort en dan saak hy homself op, en dan maak hy dit net, daar is hy weer 3 weke. Jy kry sy kouwens, muziek is aan, dan weet sy vrou, nie nou naalwee kom nie, parfum, hy saak nou op, hy moet nou een maand sy goed gaan haal. Ons kan heerskappy uitoefen, elke dag vir jou leven. Amen. Nie elke tweede dag nie, elke dag. Nou is jy vanavond BC of is jy AC? AC. As jy na Christus is, dan is jy onwettig siek, onwettig arm, onwettig depressief, onwettig nors, onwettig kwaad. Hoekom? Want na Jesus lewe jy nie meer nie, maar Jesus lewe. Wie lewe nou in jou? Dis nie meer ek wat lewe, sê Paulus nie, maar is nou Jesus wat lewe. So as jy nors is, dan sê jy eintlik Jesus, jy is nors vanavond. Denk jy woensdag aan die hemel is nors aan, allemaal sit hulle heavy nors gesiggies op, en ons het partykeer sulke familie aan, jy doen 'n cowboy aand, of jy doen 'n wat so, Mexican aand, jy al sulke aande, wat families hou, het jy al sulke aande gehou, nee, ons is die TV team, niemand, ons hou nie aande by ons, ons is seepie manne, fire eye TV, en begin weer familie aande hou, jou kinders het nodig, jou kinders het jou nodig, was in die Filippyne een keer nie, dan Jola ou klavier daar, dis wat, Anna ou braai, Anna is hier, Anna is Jola, hy Jol klavier, jy kan een liedje kom sing as jy wil, staan hy dan, sit hom in en dan sing jy, het was een nice aand, kon nie glo, die familie laat ons in hulle familie toe nie, het is so een warm aand, allemaal keier, allemaal is lief vir mekaar, los die strijd by hulle buiten die hek, jy kan weer more fight, vanavond soos net lief vir mekaar, ons sing, en ons keier, en ons gesels, en ons seën mekaar. Ons het sulke aande nodig. Die wêreld raak honger vir families. Omdat daar nooit familie aande is nie, is die ouens al gereed om hulle vrouens te vier, maar die vrouens nog niks gedoen nie. Verstaan nie? Hoekom vaar jy my? Nee, ek weet self nie, ek is kwaad. Hoekom is jy kwaad? Nee, ek is nog busy. Maar jy sit daar in die kerk. Jy moet ysie kom. After Christ. So die oorwinning van Golgotha is na jou vlag. Dis jou wapen. Dis jou story. Wat is jou story op aarde? Ek het die beste lewe op aarde gehad deur Jesus Christus betaal. Ek het die gesondste lewe op aarde gehad deur Jesus Christus betaal. Ek het die gelukkigste lewe op aarde gehad deur Jesus betaal. Verstaan nie? Baie kan preek en busy wees. Hulle preek, maar hulle is busy by die huis. Mami slaap daar, honde slaap daar, hy bly hier so, sona, mombakkie op, preektyd, maar hy is busy. Ek kry baie sulke ouens. Ons moet ysie kom, as jy mense sien, druk jy hulle. Ons het vandag, ek en sê was vandag by mense, groot besigheidsmanne.
Toe die hoofvrou inkom, toe stap ek om, hy steek sy hand uit, toe dots ek sy hand toe, toe druk ek om. Hoekom? Dis wat ons doen, ons druk mense. As jy nie wil gedruk word met jou hart loop. Dis amper toe, toe op Adriaan Vlok het ons daai Tsikaniese voete gewas. Hulle sê toe Tembeki dadelik in die land uit gaan, want hy is bang hy bad om. Jy by Romeine 5 14. Ek wil hier, sê met gou Romeine 5 vers 14 in vir ons lees. Yet death held sway from Adam to Moses, the lawgiver, even over those who did not themselves transgress a positive command as Adam did. Adam was a type, a prefigure of the one who was to come. In reverse, the former destructive, the latter saving. Nou voor BC was alles destructive. En AC is alles geseen, vers 12. Therefore, as sin came into the world through one man, and death as a result of sin, so death spread to all men, no one being able to stop it or to escape its power, because all men sinned. Nou, jy moet vanavond onthou nie, die pad van sonde is die pad van die dood. Dood. Romeine 6 vers 23 sê, die loon van die sonde is die dood. So as jy sonde doen, wat kan jy enige tyd raakloop? Dood. Die dood. As jy in die Kreerwildtuin ry, wat kan jy enige plek sien op die pad? Bokke. 'N leeu, boetie, jy gaan nie daar uitklim nie. Dan gaan jy jou skoene daar kry. Hoekom? Jy was 'n leeu se breakfast nou. Toe sien hy die leeu, toe sê Here, maak dit net 'n Christen leeu. Toe kniel die leeu, sê Here, sien hierdie voedsel in my liggaam. Maar dis hoe na ifie mense op die aarde is. Jy loop die pad van sonde en jy weet nie dat die dood om enige draai vir jou wag. Ja, is so. In die sonde val jy om motorfiets, dan preek die dominee. Nee, die Here het vermoere sy beste blom kom pluk. Hy lieg, wil hy in 'n blompot rond gaan hang daar in die hemel. Hier is ou vygie van benou nie af. Daar was die ander blommetjies en toe plik ons allemaal vermoere. Twak, man. Jy kan lang lewe as jy heers oor hierdie lewe. Jesus sê heers oor jou omstandighede. Moenie dat jou omstandighede oor jou heers nie. Jou heers nie. Jy moet dit verstaan. Dan hoef mense nie te lieg nie. As jy Romeine 6 vers 6 lees. Ek sê vir Efesiërs 4 vers 22. Hy sê dat julle, wat die vorige lewenswandel betref, die ou mens moet aflê. Alright? Wat doen die ou mens? Hy moan baie. Wat doen die ou mens? Hy murmureer, soos moan. Wat doen die ou mens? Hy word vinnig kwaad. Wat doen die ou mens? Hy hang op die bank rond asof hy geen werk en jolly deur die TV kanale se programme. Nou raak jy nie slaap. Waar moet jy nie kom slaap nie? Ons gaan nog net kyk of van die nog een op haai. Sit af, ou. Ek kan elke aand een buurman gaan besoek en net vir hom liefde gee. Sê, hoor, het julle gebed nodig? Het julle iets nodig? En vertrou God. Jy het dalkie wat hy nodig het, nie, maar jy kan geloof uitsit. En jy ken iemand dalk wat dit nodig het. En jy word daar ou se Here. As wat jy daar op die bank sit en net vir jouself bedsere organise. Hy sê, want deur die begeerlike kere, die verleiding ten gronde laat gaan nie. Jou begeerlike kere, laat jou ten gronde gaan. Wat begeer jy vanavond? Pas begeer klomp goed. Maar weet wat sy geheim vanavond? As jy God sy huis bou, gaan God jou huis bou. Amen. Van die eerste opdrag, toe die mens oorspronkelijk deur God design is, ons was modder. Dis hoekom jy wees as modder lyk so lank in die grond lê. Die worm stamp jou terug. Dan kan jou bene nog 'n rukkie rondhang. As jou kof en boffen word. Stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Toe die Here jou original gemaak het en op jou geblaas het, was die eerste opdrag van die eerste mens, gebruik die aardse rykdom in diens van God en van die mens. Mense.
Soos jou brein dink, Here wat ek vanavond het, hoe kan ek het aanwend vir die koninkryk sy uitbreiding en vir mense? Dan gaan jy ontplof. En ek het jou al voorheen gesê, een vriend van my, nou weer konta, hy was saam in die army. Hy en sy vrou het in huis gesit nie. En wat hulle hart gegrief het, was die absolute verwaarlosing van kinders in Suid-Afrika. Hy was saam met my officier in die army, Ryan Udagnotti. Gaan kyk op internet nie. Eikers of Love is sy, sy organisatie. Hy het al meer as 600 kinders uit die hospitale gevat en dat mense hulle aanneem oor die hele wereld. Hy doen het reg met papierwerk, regering, alles. Maar hy het begin, ek ken hom. Hy het begin, hy het sy huis met drywalling afgesit en twee kamers gemaakt en kinders daarin gevat. Hy koop nou 5 huise op een slag. Ek het lang lastig gepraat, so ek weet nie hoeveel huise hy het nie. Maar jy as kind van God, heers oor jou omstandighede en sê, Here, as 'n koning, sorg die koninkryk vir my. Babiekies, wonder of papa koekies het, as seun van God, bak jy koekies man, hoekom? Of kry die bakkery, jy's in haar liggaam. Ja, amen. Denk die koningin Elisabeth loop ooit spens toe? Nee, sy het kok over haar rond hang, wat wag het sy roep. Sy klokkie druk, ou nooi soek ons, sleep hulle. So jy as kind van God het 'n posisie wat jy moet bereik in die geestrelle en dis heerskappy. Dis wat ek jy vanaand beleer. Moenie op 'n woord vat nie. Moenie moedeloos word nie. Want die lyn tussen sukses en mislukking is so fyn lyn. Jy is gereed om op te gee en die volgende tree bring vir jou oorwinning. En baie ons het lang die situasies gegaan. Die Here sê, die tyd is op. God bring vir jou nuwe dag. Amen. Ek lees hier met vir ons Romeine 6:6 lees. We know that our old unrenewed self was nailed to the cross with him, in order that our body, which is his instrument of sin, might be made ineffective and inactive for evil, that we might no longer be slaves to sin. Jy is aan die kruis saam Jesus gekruisig, die vlees. So jy is oneffektief vir sonde. Maar let die sigaret daar, rook my. Ja, ek kan nie meer nie. Ek en nou, ek is oneffektief vir jou. Jy doen pornografie. Nee, ek is oneffektief vir jou. Want BC kan pornografie doen. Wat het die pad van pornografie in stoor vir jou? Armoede. Ek wil lees, sê met gauw van lees, Spreuke 6, vers 26. Jy moet dit verstaan. Baie soos op die plastiese anties van hulle, en die rekening is leeg en mami moet brood bring en nou sy kwaad vir die Here, sit af jou computer, gebruik hom vir target shooting en kom vry, want as jy vry is sorg die Here vir jou, maar as jy in sonde deelneem, moet sonde vir jou sorg, maar as jy God dien dan sorg God vir jou. Hoor wat sy Spreuke 6 vers 26. For on account of a harlot a man is brought to a piece of bread, and the adulteress stalks and snares, as with a hook, the precious life of a man. Hy word tot die van een stuk, nie is een snuikie nie, so een korsie, stukkie brood. So terwyl jy dit doen, verminder jou waarde tot die van een stuk brood. Dis die pad van sonde. Elke pad van sonde het een resultaat van dood. Ek sê nie so nie, God sê so. Want Satan nie, sal jou inloer met een story. Maar wat wil hy met jou maak? Hy wil jou verkleineer. Hoekom? Steel hy ding. As jy hom gesteel het, gaan die wekkers af, of die toeters. Dan sê jy, is die politie, waar is die duivel nie? En hy is nou weg. Nee, dis hy. Maar as hy wat jou gedryf het soen toe. Kry jou iets doen, en dan vang hulle jou uit, en dan is jy beskaam. Dis die selle met verwerping. Mense wat die geest van verwerping lei, sal mense gas gee, tot jy gas kry. Dan is jy geshot, in die geest gevoed. Nee, ons neem nie meer deel aan sonde nie, ons heers. Ons is seuns van God, ons is konings in hierdie koninkryk van die Here. Ons sê vir siekte gaan. Ek wil vir jou stuk lees in Romeine, nee. Jy kan ook Romeine 8 vir ons lees, vers 5. Jy moet dit verstaan, terwyl jy dit soek, gaan ek vir jou 2 Korintiërs 10 vers 5 sê. Sonde kom in die gedagte. Hoe elimineer jy?
Deur daai gedagte te blok in jou lewe. Sê net die gedagte kom in. Jy's oud. Jy gaan nou pyn kry. Sny dit af in Jesus naam. Ek gaan soos Moses op 120 met sonnebrille na my eie begrafnis toe loop. Dis Moses. Gaan lees die Bybel. Jy sterk tot op jou laaste dag. Hulle het vir my gesê, my oë gaan swak raak hierna 50 enige tyd. Dan lê ek in die bed een aand, dan kyk ek so, dan lyk dit of die syfer swem. Ek sê, o, waar kuier julle rond? Julle is 'n naam onder die naam van Jesus. Julle sterk tot ek klaar maak op die aarde. Boema sien ek, my vrou het al brilletjies. Dan gaan hy nou met haar begin praat. Maar jy het nie brille nodig nie. Amen. Jy het God se woord nodig. Amen. Jy praat met jou oë. Heers oor jou oë, anders heers jou oë oor jou. Jy heers oor siekte, anders heers siekte oor jou. En ek bedoel dit nie sleg nie, ou. Daar's ouens wat jare gegaan het en dan ewe skielik kliek het en dan kom die krag van God deur. Want jy moet saad saai vir 'n oes om te oes. So as jy wil hê jou oë moet sterk word, kry 'n oog. En dan praat jy met die retina, whatever in die oog is. Praat met hom. Sê, jy kry nou medisyne van die hemel af. Jy skop nou in. Jy fokus en jy kyk en jy sien. Praat met jou oog. En jy sal sien na 'n week, na 'n maand, na 'n jaar. Hoe versterk jou oog? Op grond van die woord wat jy met hom gepraat het. Dis maar net jou oog. So jou hart. Baie ons, sy hart is dan nie meer 5-5 nie. Hoekom? Jy het lanklaas met hom gepraat. Jou hart klop nie op sy eie. Jou diafragma, party ons het diafragmas kry 'n gat en hoekom jy praat nie met hom nie? So jy servis hom nie. 'n Kar wat nie gesilwer word nie, sy olie se smeerkrag sou nie meer lekker nie. Nou sê in Efesiërs 5:26, bad jouself met die waterbad van die woord. Woord. So ons moet sit in die woord oor ons preek. Romeine 8:5-9. For those who are according to the flesh and are controlled by its unholy desires, set their minds on and pursue those things which gratify the flesh. But those who are according to the Spirit are controlled by the desires of the Spirit, set their minds on and seek those things which gratify the Holy Spirit. So jy sit jou gedagtes op goed wat die Heilige Gees vir jou instoor het. Wat het God vanaand vir jou instoor? Het jy al gedink daaraan? Rykdom wat jy nie kan hanteer nie, moet dit uitdeel. Daarom maar was en ek is nog weer op job 3. Jy's nog Ek het 'n vriend, nê. Hy's nie omgee as ek oor hom praat nie. Hy 10/22/10 kom hy na my toe. En hy sê vir my ek's gereed om my besigheid weg te gee. Ek sê twak man. Hoeveel skrif oor finansies ken jy? Hy's 'n ingenieur. My kyk my so aan. Hy sê nie, ek weet nie, sê nou maar een. Hy het nie hoeveelheid vir my gesê daai dag. Hy het vir my nou, Vrydag was ek in C, hy het 'n groot sakegroep begin hierdie ou. Hy het gaan woord swat, nê. Hy sê dit het hom 'n jaar gevat om al 2100 skrif oor finansies uit die Bybel te kry. Toe kategoriseer hy dit. En as daar 'n woord staan prosperity, vat hy 'n verklarende woordeboek en kyk wat beteken prosperity. So het hy dit gekategoriseer. Hy's vandag in die miljoene in. Hy het fabrieke oor hele Suid-Afrika. 'n Ou wat in 2010 sy plek wou toemaak en het moeite gaan doen, die woord gevat, finansies opgesoek, dit gekategoriseer en elke dag gespreek. Amen. Hy het laas jaar 50% gegroei. Hy is hierdie jaar al klaar op 30%. Sy life coaches en besigheid sê vir hom, jy gaan jouself plat groei. Toe sê hy, nee, daar's 'n God wat saam my in hierdie groei is. Amen. Want hulle sê is nie moontlik jy 30-50% 'n jaar kan groei. In God is alles moontlik. Amen. Want by die mens onmoontlik is by God moontlik. Okay, maar besef vanaand wat God vir jou instoor het en heers die goed uit jou lewe uit wat nie in jou lewe hoort nie. Dis 'n klomp plakkers in jou lewe. Dis so. As jy nie môre opstaan, jy gaan dit nie maak nie, gaan dit nie maak nie, lekker dof van môre. Dan sê sommer lekker, wanneer was my vitamin C pilletjie van môre? Nee, fire raai goed. Al wat vir jy moet sê, jy's 'n wenner, jy's 'n conqueror, jy's 'n world shaker, jy's 'n earth mover. Die aarde gaan nooit weer dieselfde wees nie, want jy's hier gebore. Jy het voet aan land gesit op die aarde.
En God gaan deur jou groot dinge doen. God wacht vir jou. God wacht vir jou. Bereik een volk. Kom ek dit vir jou sê nie. Ek het een ou gehad, ek het om by Badse loop ontmoet. Sy ou pad van my sê, kom boer. Maar voor ek kom boer, moes hy by pampoenboere gaan swat het. Ken hulle pampoenboere? Potsdam. Hulle lei boere op. Dan wacht sy pa, sy ou pa vir hom. Moet hy nou waas boet, nie hy swat. Toe hy klaar geswat het, het hy plaas toe gekom, sy oupa die hele plaas vir hom gegee. Is dit 'n goeie oupa? Alright, kom ek lees vir jou, jou hemelse vader, wat God almagtig is. Net gou dit vir jou lees, Psalm 2. As die Bybel het, blaai gou so toe. Jy moet dit lees. Dis wat jou pa sê nie, gelukkig nie wat ek sê nie. Jou pa sê dit, Psalm 2 vers 8. Hier praat jou hemelse vader. Want Johannes 1:1, in die begin was die woord by God, en die woord was God. So as God iets in die woord sê, het hy vir jou bedoel om het te weet en te doen. Want 2 Korintiërs 1:20 sê, al die beloftes van God is jou erfenis. Jy moet het vat en het gaan deur jou manifesteer tot heerlikheid van God. Psalm 2 vers 8, eis van my en ek wil nasies gee as die erfdeel, die eindes van die aarde as die besitting. Wanneer? Wanneer jy klaar in jou volwasse tienerstadium deur is. Hoe is tieners vandag? Ek het 3 dogters groot gemaakt en 1 seun. Hoe is tieners? Dis maar my verduideliking. As jy na 12 jaar uitkom, dan is soos 'n bol hormoon om te stuk vel om. Hoekom? Hulle weet nie wie trou hulle, waar werk hulle, wat se toekoms wag vir hulle. Dan moet jy hulle guide tot hulle groot is. Nou is jy rustig, het nou vrou van, jy is nou reg om te heers, jy is nou reg om te regeer, jy is nou reg om goed vir die koninkryk van God te doen. Jy is nie meer kind, pa is boetie, nie, hulle is vanavond sokkie toe. Wat doen pa? Nie, hy moet voorbereid, want as môre werk en vergaderings. Hoekom bereid boetie nie voor, want hy werk op pa se rekening? Waar kry boetie tekkies? By papa, wat voorbereid het. Nou is jy al 50 jaar oud. Nou is jou pa nie meer daar nie, nou sikkel jy. Hoekom jou rekening is hier vol, nou jy weet nie hoe dit werk. Hosea 4 vers 6 sê, my volk gaan ten gronde weens, gebrek aan kennis. Gebrek aan kennis. As jy weet, hoe om rykdom uit die hemel te verweesenlik, sal jy niks anders doen. Niks anders doen. En ek kan jou toets vanaand daarop nie. As ek hier die hele saal, vol 200 rand note maak, en ek sê vir jou, alles wat jy kan tel, kan jy vat. Wie sal het teebreek van? Nee, jy sal bel, vrou, daai hikkelskoentjies vir jou vinger, het jy, bring vir my paar van dit, want my vinger raak al seer getel. Dis die mens. Maar God sê, in 1 Korintiërs 15:34, wat sê nou gelees het, jy besef nie wie God is nie. Ja, is so. Daar's niks ryker op aarde as sy woord nie. Daar's niks langer lewend as sy woord nie. Daar is niks meer ewig durender as sy woord nie. Amen. Niks. Maar of sonde sê jy van die woord van God al weghou, of die woord van God sal jy van sonde al weghou. En jy kan jou lewe sien. As jy begin woord vat oor finansies, en jy weet hoe dit werk, is mammon in die moeilikheid ook. Ja. So mammon sê, Marie, hou Wesley weg van hy finansiële skrifte, al ons gaan zwaar kry, en hy broekie, hou broekie heeltemal weg. Hy doen al goed sonder het, sy het oefening. Die oomblik as jy woord vat, is het net 6-0, 9-0, 12-0. Dan was die dagga manne, sê nie, die dagga werk jy vir ons, die woord is baie sterker as dagga. Nee. Koekiene werk jy mee nie, jy die woord gecheck, moet daar die woord hartlik koekiene uit voor breakfast. Ja, nou is ons gooi tikkie singeletjie prik een bykie, ons is daar, ons vat hom nie kwaai nie, ons is net so liggies. Een ou wat net een zool verkoop, hoeveel geld sal hy maak? Nie genoeg om te lewe nie. Ok, nou hoe sterk is een ou wat net een skrif opruit? Hy sê 30.000 beloftes. Hoeveel van dit is werkend in jou lewe? Soos een fabriek, produceer net heeltyd voorspoed, gezondheid, bevryding, beskerm. Hoekom? Dit is Godse woord. Dit is jou paase woord. En jy is aangestel as seun en as koning om hierdie woord so op die aarde relevant te maak
dat niks teen het kan kompeteer. Amen. Verstaan jy dit? Want is interessant hoe die ouse hard fight vandag op plek om te verkoop en perfect werk met partij sulke manne. Dis sy area. Jy al sien die boemies op straat, hierdie is sy hoek. Sy ander man al kom met die moeilikheid. Nie pel, die aarde is onsinne. Jy hoef nie te veg vir 'n plek nie. God het gesterwe, dat ek en jy, daar is geen competitie onder Christene. Hoekom, daar is genoeg vir allemaal. Daar is competitie in die wereld, want hulle moet met die drie werk waar is. Jou God, skep enige iets, wat jou pa is. Kijk, denk, 5000 honger mans alleen met hulle familie sit daar. Hier is 2 visies en 5 brood. Ons het al haar gepraat. Denk jy, Jesus was bekommerd. Nie, pel, hy die meel gemaakt, die mielies of die koring waarvan die meel gemaakt is, waarvan die brood gemaakt is. Nou wat is het vir hom, om die brood te vat? Want alle ingredients het uit hom uitgekom, so hy maak het net gauw meer. Hy is die bron. Hy is die bron. Nou wat van is Jesus in jou bly vanavond? Is die bron in jou. As jy iets vat, bewe dit, hoekom? Power man, pel. Amen. Druk jou vinger in die prop en dan kyk jy op waar het S kom. Jou haar is dan so. Tjouk is kom jou. In die oomblik as jy begin woord vat, om Perie het altyd gesê nie, as jy een dopje vat, gaan het jou niks doen nie. Maar as jy borrel vat, vat die brandewijn jou. As jy genoeg woord vat, gaan die woord jou vat. Jy gaan die effectiviteit van die woord van God besef. En jy gaan het in elke plek in jou leven kan gebruik, jy kan het in jou huis gebruik, in jou huwelik gebruik, jy kan het in jou besigheid gebruik, jy kan het in jou lichaam gebruik, jy kan het in enige iets in jou hele lewe op aarde gebruik, met totale goddelike sukses. Alles waar die woord van God, hoe lyk die huwelik sonder die woord van God? Hoe lyk het? Noors en doors, wel, noors en doors, elke is op sy eie partijtje. Maar die huwelik wat vol van die woord van God is, het sagte mense, blymoedige mense, liefdevolle mense. Alles is vol op waar God se woord is. Is jou koskaste vol van die woord van God? Want jy stap al verby en jy spreek. Koskas, jy is altyd vol. Baltong, en dan sê jy daar, cereal, wat jy wil hê, eiers, kaas, praat met hulle. Bankrekening, jy is altyd vol geld. Dat ek jou nou sonder geld vang, dan vier ek jou. Want lewe en dood is in die mag van jou? Tong. Jy moet dit verstaan. Ek wil gauw vir jy lees in Deuteronomium 28 nie. Waaroor moet jy heers? En ek dink jy al jy ons weet nie. Deuteronomium 28 vers 27. Dis al die vloeke nie. Gauw by hom kom. Hy sê, jy sal swaar getref word met swere van Egypte. Met geswelle en skrifte en uitslaap. Dis die vloek. Waarvan jy nie kan gesond word nie. En dan sê, krankzinnigheid, blindheid en sinsverwarring. By ons praat en klink of hulle sinne lekker verwar is. En so gaan hy aan nie. En aan die volgende ene wat hy het is vers 32. Hier is een klomp vloeke, maar ek weet een paar veel wees. Jou seuns en jou dogters word aan ander volke gegee, terwyl jou oor het sien en die hele dag na hulle smag, sonder dat jy iets daaraan kan doen. Nou kom ek vraag jou vanavond, nee. As jy kinders wil hê wat huis toe kom, as jy kinders wil hê wat vir jou lief is in jou oudag, as jy kinders wil hê wat graag by oupa en ouma kuier, moet jy tyd aan hulle spandeer in hulle vormingsjare. Moenie hulle vormingsjare ignoreer, nou is hulle groot, nou ignoreer hulle jou, hoekom? Jy is maai wat jy gesaai het. Jy moet tyd met jou kinders spandeer, dis belangrik. Want jy gaan al die geld hê, sonder kinders. Vat jou kinders saam. Ek kan onthou, my seun was toe hy nog, hy het so geteken voor hy skool toe is. Vat ek hom in elke meeting in. Dan sit hy daar aan teken, sy moeg raak, lê op sy arms en slaap. Maar hy was in elke meeting. Hy verstaan meetings. Jou kind gaan speel, sê jy nou weer kry en klits ek vir jou. Een ou sê, sy oupas was so kwaai, kom hy in die winter nie, by die koolstoof. Dan sê sy oupa vir hom, kom rook jylle die pijpe, dan gaan speel ons buiten. Dis nie goed nie. Want nou die kind is uitgeraak.
En nou is dan nie meer lis vir jou nie. Nou laai hulle by ouwe thuis af met die verkeerde selnommer. Jy laai hom. Payback. Dis oestijd, Bel. Maar jy moet het vanavond verstaan. As jy kinders het, spandeer tyd saam met hulle. Spandeer tyd saam met hulle. Men, mense het foute gemaak, ek het foute gemaak toe ek jong was. Maar maak het reg. Hoe maak jy dit reg? Gaan was voete. Jy heers nou oor hierdie toestand. Ga nie meer oor jou heers nie. Jy gaan voete was. Ons het vrijdag aand wat voorbij is, 'n groep mense gehad. En terwyl ons die woord bedien het, staan die een vrou op. Sy sê, kan ek my man se voete was? Want ons het oor vergifnis gepraat. En sy vra om vergifnis. Toe staan hy op was, haar voete vra vergifnis. Toe sit een hoof vrou vis, sy is een groot plek hoof. Sy was haar man se voete, laat 'n kind verloor en die Here hom nog nooit vergewe nie. Toe huil hulle, dus ek het daar gesit en verstom oor wat God die Heilige Gees kan doen. Maar as jy nie na God toe gaan en sê, Here, dankie dat u my leer, papa, om suksesvol finansieel te wees. Dankie dat u my leer om suksesvol in my huwelik te wees. Dankie dat u my leer hoe om so te lewe dat ek altyd eer aan u naam bring. Want Jesus sê in Jakobus 4, jy het nie, want jy? Vra nie. Ek wil sê, met gauw vir my lees, want baie as jy vir my, hoe kan jy God vra om jou suksesvol te? Jesaja 48 vers 17. Jy moet dit verstaan. Terwyl jy dit soek, gaan ek vir jou nog een vloek hier opruid. Vers 35. En dan sê jy so nie, jy sal moet bose swere aan die knie en aan die bene, waarvan jy nie gesond sal word, van jou voetsole tot jou skedel. Dis alles vloeke. Vloeke. En jy moet die vloek elimineer. Ek gaan vir jy lees 48. Sal jy jou vijand, nee, dien, in honger en dors, in naaktheid, in gebrek in alles. Het jy vanavond een gebrek aan alles? En ek gaan nou vir jy lees, wat seger al is, wat ek vir Jesaja, Deuteronomium 28 van vers 1 af lees. Thus says the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel, I am the Lord your God, who teaches you to profit, who leads you in the way you should go. Ek weet, ons tyd is om nie, jylle nog paar minute tyd. Ok, ek wil het gauw vir jou lees. As God sê, ek is jou God wat jou leer om te profit, om winsgewend te wees, sal jy nederig genoeg wees om God te vra om jou te leer hoe om winsgewend te lewe? Sal jy? Ja. Wanneer ga jy dit doen? Not. Want Jesaja 30:18 sê God, ek staan in ongeduld gereed, Afrikaans sê om genadig oor jou te wees. Maar jy moet dit in regte context verstaan. 2 Korintiërs 9 vers 8 sê, God het mag om soveel genade oor jou te laat wees, dat jy aan niks kort kom nie, dat jy oorvloedig is in alles in jou lewe. Sê Here, ek bestraf en ek plaas nou nie winsgewendheid aan die kruis van Golgotha, dat dit beteken, dis van vanaand af vervloek. My lewe is 'n wins. Amen. Want ek is 'n sukses. Hoekom? Want jou pa sê so. Kom ek vra jou, hoe weet jy hoe lyk 'n olifant? Kom, wie? Sê nou ek leer jou rots olifant, jy kom net tussen mens, hulle olifant, sê, wie het jou geleer? Hoe weet jy, wat is blou en rooi? Wie het jou geleer? Jou pa. Nie soos hy laaitie, hulle rij nou see toe, nou vraag die laaitie, pa, wat se beest is daai? Sê nie, ek weet nie. Pa, wat se boom is daai? Nee, ek weet nie. Later dan sê sy ma vir man, hou op om jou pa te pla. Sê sy pa, man, los hom, anders hoe sal hy leer? Maar so sit die ou in baie plekke nie, maar niemand leer jou nie. Nee. Weet jy vanavond, hoe lyk 'n winsgewende lewe? Of het jy ook 'n rotte olifant gemaak? Weet jy? God sê, ek sal jou leer, Jeremia 33:3, roep my aan, en ek sê groot en ondeurgronde dinge wys wat jy nie weet nie. Jou generasie kon nie 'n biljoen doen nie, want hulle het nie God geglo nie. Nou glo jy God, nou maak jy 'n biljoen, nou is jou kinders biljoenêrs. Hoekom? Want pa het uit die dam uitgespring. Hy het die linte gebreek. Roger Bannister,
Dokter sê, as jy onder 4 minute hardloop, jou hart gaan staan, klomp stories gehad, jy is nie fysisk in staat om het te doen nie. Toe gaan Roger Bannister en hy hardloop 'n droommyl onder 4 minute. Daai selfe maand het 32 het gedoen, ek dink in die volgende maand 64. Toe een ou dit breek, toe is almal uit. Ja. Hoekom word ons die biljonêers nie? Want ons hang onder die hoenders rond. Ons is 'n arend met lang naels. Ons krap lekker wurms uit. So die hoenders hang net hier om ons rond. Tot eendag 'n arend oor die hok vlieg en skreeu en jou binneste ruk en jy weet, ek is nooit gebou vir die hokkiepel. Ek is gebou om op die wieke van die wind van die Heilige Gees te vlieg. Amen. En dis waar God jou roep. Jy moet heers. Jy moet vlieg. Jy kan nie in die hok sit en gevoer word nie. Ons gaan vang. Hoekom? Ons eet wat ons wil eet. Hoekom? Ons is arende. Nie sit daar in die hok. As vandag droëbrood. Wanneer is dit tyd weer vir choppies? Nee, volgende week sal ons kyk of ons 'n plan kan maak. Nee, gaan vang jou eie skaap. Hoekom? Jy's 'n arend. Amen. Nie in 'n zoo vanaand nie. Is ook nie in 'n tronk nie. Ons is kinders van God. Jy het baie meer krag as wat jy ooit sal besef. En in die koninkryk van God is geen tekorte nie. Die Here sê nie, ek sal die vensters van die skatkamers van die hemel oor jou oopmaak. Amen. Is jy gereed om dit te ontvang? Here, ek het so plek vir R200 nodig in my een sak. Waar is jou skatkamer? Nee, my niemand het my geleer om een te bou nie. Maar 'n TV-kamer, ons almal het hom. Maar laat jy huis gesien met 'n kamerbeplanning van 'n skatkamer. Nee, ons is op pad na die Here toe, maar ons is nog BC. Ons gaan eendag daar IC word. En dis wat jy moet kies vanaand. Ek wil gou 'n paar nice skrifte vir jou lees. As jy vir my Psalm 107. Dis 'n belangrike een wat hy nou vir jou, ek wil gou dit vir jou lees. As jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, ons sal vrag te hou wat hy jou sê en jou vandag beveel, sal God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde. Het jy al daai gedagte in jou kop toegelaat dat God jou sal verhoog bo nasies? Het jy al daai gedagte toegelaat? Anders breek jy dit en dan mag dit nie in jou lewe funksioneer nie. Want hy sê in Jakobus 1:21, ontvang God se woord met sagmoedigheid. Moenie strei nie. Wees soos die aarde. Elke put wat in die aarde druk, gee hy lewe. Soos God se woord in jou wese inkom, gee dit lewe. Amen. As God vir jou sê, jy kan nasies regeer. Ja, Here. Heilige Gees leer my. Ja, dis goed. As jy in 'n skool en dan leer jy. Here sê, ek wil hê jy moet vir die weeshuise begin miljoene maand gee. Here, leer my. En dan sê, al die seëninge sal jou kom, jou inhaal en jou verbyvat. Geseënd sê wees in die stad. Geseend in die veld, geseend die vrug van jou land, jou hande, jou kleinvee, jou mandjie, jou bakskorrel. Jy sal die kop en nie die stert wees nie, sal boontoe nie onder toe gaan nie. Hulle sê jou een pad aanval, 7 paaie vlug. Hy sê, jy sal aan nasies uitleen en nooit hoef te. Jy sal die kop wees en nooit die stert nie. Net boontoe en nooit onder toe gaan nie. Amen. Dis wie jy is. Sê maar, niemand het my gesê nie, ek sê jou vanaand. Nou wil ek jou belangrike een leer. En dan wil ek nog 2 lees, kan ons klaar maak. Psalm 107 is een van die belangrikste skrif vers 2 nie, wat jy ooit in jou lewe sal hoor. O give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy and loving kindness endureth forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom he has delivered from the hand of the adversary. God het jou verlos van die hand van Satan, maar jy moet dit sê, let the redeemed of the Lord say so. Say so. Waarvan is jy gered? Here, ek is gered van armoede. Here, ek is gered van siekte. Here, ek is gered van depressie. Ek is gered van hoofpyn. Ek is gered van inbrake. Ek is gered, let the redeemed of the Lord. Sy sou. Ek het 'n ou nou nê. Hy self vir 48 jaar alles waarvan hy gered is. 48 jaar. Hy is nou by sy 10de vliegtuig verby. Wat konfess jy elke dag? Let the redeemed of the Lord sy sou. Ek sê gesondste ou wat ooit geleef het, hoekom? Want die Here het al my siektes betaal. Ek sê rykste ou wat ooit geleef, want die Here het al my vloeke van my verlos. Let the redeemed of the Lord sy sou. Here, dankie vir 'n awesome nagrus, want ek is verlos van alle nagmerries. Dankie Here
vir 'n awesome huwelik, want ek is verlos van alle bekleierry. Here, dankie vir 'n awesome lewe, want ek is verlos van alle teenstand en oppositie. Ek bind die gees van Herodes. Die gees van Herodes, persecute, prosecute en execute. Min uitspraak daaroor. Hoekom? Want Satan wil nie, jy moet weet, wat moet jy bind, dat hy nie by jou kan uitkom. Let the redeemed of the Lord. Sy so. Sy so. Ek wil mis gou Psalm 115 vers 14. En dan sê Openbaring 12:11, ons oorwin Satan deur die bloed van die lam en die getuienis van ons mond. Let the redeemed of the Lord. Sy so. Sy so. Ons het laasweek gesê, ek glo dit en ek ontvang dit. Vandag sê ek vir jou, jy sê wat God vir jou gedoen het. Let the redeemed of the Lord sy so. Die wêreld sê wat hulle doen. Nee, ons sukkel, ons het pensioen, ons het sieke fonds, ons het sieke boeg. Uit al hulle het al hulle goedes. Wat het jy? Jy het oorvloed en voorspoed, het goedheid en guns. Betaal deur die bloed van Jesus. Deur sy wond en sy bloed is jy geposisioneer in 'n plek van oorwinning, in 'n plek van voorspoed, in 'n plek van liefde, in 'n plek van geluk. Dis wat Jesus kom doen het. Jesus het niks anders kom doen nie. Toe hy uitgejet het uit die hemel uit aarde toe nie, en hier kom bly het, dink jy het een keer in gedagte gehad, dat jy enige dag van jou lewe moet sukkel, moet moedeloos wees, moet depressief wees, moet koersloos wees. Toe in die kruis van Golgotha, ek sê julle doen het aan my, ek word te vloek, dat my kinders geseën kan wees. Ek vat al hulle siektes, dat hulle nooit siek hoef te wees nie. Ek vat hulle moedeloosheid. Ek vat hulle koersloosheid. Hulle sal altyd koersvas wees. Want ek is hulle God. So jy begin God van vanaand af glo. Sê gou hierdie een en lees. 115 vers 14. Ek gaan nog een lees en maak ons klaar. May the Lord give you increase more and more, you and your children. May the Lord give you increase. Nou kom vang jy decrease. Hoekom? Satan lieg vir jou. Jy vang increase, nie? Nee, ons gaan jou salaris verminder. Meneer, ongelukkig kan ek nie daan deel nie mee, want die koninkryk waarin ek is, is net op decrease, op increase, nie op decrease, nie, increase. Dis wat jy sê. Letter, redeemed of the Lord? Sy so. Sy so. So net ek jou weer vang, sê, nee, ek los jou somme, ja, gaan hierdie, gaan dit nie maak hierdie maand, nee, ek het die beste maand ooit. Wat sê die simptome? Ek steer my nie in simptome nie. Daar is godlikheid wat nou inskom. Moses staan voor die Rooi See. Wat sê hy? Here, maar gaan nie haie wees hier, ons gaan die eerste Israelite nou laat swem. Nee, Pel, Here, wat doen ek? Praat met die water, maak het oop. 3 miljoen Jode droogvoets deur die water. Is jy voor die Rooi See vanaand? Wat moet jy doen? Praat, let the redeemed of the Lord. Sy sou. Ek is die geredde, ek is die voorsiene, wat soek julle hier? Sê jy verkeerde adres, sorry, ons sal nie weer kom nie. Anders hang hulle daar rond, gee jou heeltyd gas. Jy moet sê, en dan gaan het. Laaste skrif nie, Spreuke 28 vers 20. 'N betroubare man is ryk aan seëninge. Is jy vanaand betroubaar? Is jy betroubaar? Ja. In Jesus Christus is ek betroubaar. Maar hy wat haastig is om ryk te word, sal nie ongestraf bly nie. Almal ja, John Lotto vir R10 wil hy gou ryk word. Daar is nie resultate in. Hulle het die Rhodesiese sweepstakes gekyk nie. Almal wat het gewen het, is of onnatuurlik dood, of brandarm. Daar is nie een wat het mee goed gaan. Hier sit ek en jy vanaan. Lak staan vir labor aan 'n correct knowledge. In jou toekoms is geen failure. In jou toekoms is geen mislukking nie. Hoekom? Want ek is op die pad van die lewe van Jesus Christus. Amen. Op daai pad, ek wil nog even van een skrif lees. Afrikaanse Bybel. Ja, ek wil hê jy dit lees. Want in jou hart, dink jy nie, het kan nie so goed wees nie, want godsdienst, rooi vlag, Spreuke 12, laaste vers. Spreuke 12, ek dink 28, die laaste vers. Jy moet dit verstaan vanaf, want jou God is goed, jou God is liefde, jou God is vrede, jou God is genade, jou God is oorwinning. Jou God is alles wat jy nodig het. Maar jy sien nie die Here. Weet hy sê in Spreuke 8 vers 17,
Ek het liefie my liefhet. En dan sê, jy moet na my soek en my hê. Beter as goud, beter as silwer. Maar is God vanaand vir jou en sy woord, wie hy is, beter as goud vir jou? Ja. So ek vir jou een goudmyn in die Bybel gee, wat erin sê voor hartloop? Wat erin sê voor hartloop? Daar ook sal vir die Bybel tot niemand kyk, dan sleep ek vir hy goudmyn. Dis die mens. Want jy weet nie wat jy het, die Heere sê, as jy stap vanaand, en jy kry een skat in een veld, verkoop jy alles wat jy het, om hy veld te bekom, want jy weet daar is een skat. So is die koninkryk van God. God positioneer jou op aarde, op die beste platforms van finansies, die beste platforms van grond, die beste platforms van huise. Hy sê dit, maar jy moet het glo. Heere, ek glo dit en ek ontvang dit. Vang dit. Let the redeemed of the Lord. Huise. So Heere, ek het huise, wat ek hier gebou het. Heere, ek het grond. Dan sê die duivel vir my, waar is dit? Dan sê, shut up, een saad wat ek plant, hou hierdie spasie dop, hy gaan nou opkom en vrug dra. Dis saad wat ek plant. Amen. Hoor gou hierdie ene. Op die pad van geregtigheid is lewe, en die rigting van die pad is onsterflikheid. Die rigting van die pad is? Onsterflikheid. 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 Dit kan nie gestop word nie. Hoekom? Want daar is 'n God in jou midde. Toe hulle by Rahab kom in die mure van Jericho, die verspieders, toe sê sy vir hulle, ons vrees julle, hierdie groot reëse, bewe, want hulle hoor wat julle God vir julle doen. Is daar een God in jou huis? Is daar een God in jou hart? Is daar een God in jou leven? Om wat te doen? Om sonnaskool te hou? Wat doen jy met jou God? En ons doen so 'n bietjie lees in die aand voor ons gaan slaap. Maar ons suffer deur die dag. Verkeerde program. Jesus het gekom dat jy lewe en oorvloed. Johannes 10:10. Maar jy moet dit kies. Sê Here, ek kies vanaand oorvloed. Ek kies vanaand voorspoed. Godsdienst en tradisie. Markus 7:13. Sal nie wil jy moet dit kies nie. Want dit maak God se woord kragteloos in jou lewe. En jy moet een ding vanaand verstaan nie. Jy gaan rekenskap voor God gee, oor wat jy met sy woord op aarde gedoen het. Ja. Wat het jy met God sy woord gedoen op aarde? Het jy gekonker? Samson het op die laaste van sy aand meer doodgemaak as in sy hele lewe. David het Goliat gekonker. Moses het Farao gekonker. Jy moet opstaan en sê, Here, ek wil ook huis toe kom met 'n legacy. Die woord gaan ek vanavond inskryf, al hierdie goed uit my lewe, een uitsetbevel gee. Geen vloek is welkom in my lewe. Amen. Geen vloek. Neem my mond nie, neem my huis nie, neem my rekening nie, neem my lichaam nie, neem my familie nie, neem my toekomst nie. Vloek het een uitsetbevel vanavond. Amen. Het is soos wat jy een bevel kry van die politie, dat niemand mag so na by jou kom. Sit een bevel uit vir die hemel, dat die engele jou oppas, dat geen teespoed, siekte, gemors, in soveel radius na by jou mag kom. En kyk wat God vir jou doen. Kom ons bid. Omdat hierdie uitsending is, gaan ek een sondaarsgebed bid, want daar is baie mense wat Jesus nodig het. Elke week sien ek klomp ouse God aanneem. En die belangrikste ding op aarde, is om Jesus in jou lewe te hê. Om verby die kruis te kom, in die oorwinning wat Jesus betaal het. Jy weet Israel, en jy kan amper die kruis, soos die Jordaan vat. Israel het gekom, die eerste ou manne, en voor die Jordaan, stilgestaan, en die reëse so gevrees, en omgedraai. Jesus het die reëse alleen oorwin. Jesus Christus het Satan, en al sy weermagte, alleen oorwin, en vir jou die oorwinning gegee. Jy kan vanavond stap met die boldness en sê, dis myne, want pa het vir dit betaal. Ek is die wettige eienaar hiervan. Ga nie meer leens glo nie, ek gaan stap wat God gedoen het. Kom ons bid. As jy die uitsending gekyk het, bid hierdie gebed agter my aan en verseker jou ewigheid en verseker jou voorspoed en verseker jou gesondheid en verseker jou vryheid terwyl jy op aarde is en jou ewigheid saam met jou hemelse Vader. Vader,
Ek kom vanavond na u toe en ek kom bely my sonde. Ek vra vergifnis vanavond, Here, dat ek so lank naïef gelewe het. En vanavond, Here, reageer ek op u woord en kom ek huis toe soos die verlore seun, Here. En ek glo vanavond in my hart, Here, en ek bely met my mond dat Jesus in die vlees aarde toe gekom het, dat hy op Golgotha gesterwe het vir my sondes, dat hy uit die doodheid opgestaan het vir my ewige lewe. En ek vanavond in een Nuwe Testament 'n erfgenaam is oor wat Jesus op Golgotha gedoen het. Ek vat het vanavond. Ek neem u vanavond aan, Koning Jesus, as my persoonlike verlosser en saligmaker. Want u woord sê, almal wat u aangeneem het, aan hulle het u mag gegee om u kinders te wees. En van vanavond af is ek u kind, Here. Ek is nie meer verlore nie. Ek is gered van vanavond af. En omdat ek aan u behoort en u bloed nou al my sondes vergewe en my wittere sneeu was, Here. En ek vanavond, Here, u stem gehoor het en daarop gereageer het. Sê in Jesaja 1:19, sal ek die goeie van die land eet en dankie dat het van vanavond af so sal wees. Jy het volle toestemming, Here, volle heerskappy in my hele lewe, in my finansies, in my verhouding, in my liggaam, in my toekoms. Ek gee alles oor vir die koninkryk van God. Daar's 'n oorname vanavond in my lewe en is u koninkryk wat gekom het in my lewe, Here. En u wil geskied van vanavond af in my lewe. En Here, omdat u my vergewe het, dankie ek vanavond dat ek mense kan vergewe wat teen my gesondig het. Ek spreek hulle allemaal vry, Here. Want van vanavond af is daar geen skuld wat ek teen niemand mee hou nie, Here. En dankie dat u my nou vul met die vuur van die Heilige Gees en die krag in Jesus se naam. Amen.